Ons liggame is ontwerp sodat ons deur ons mond of deur ons neus kan asemhaal. Wanneer ons deur ons mond asemhaal, soos in die leeu asem, dis die leeu asem, dan wek dit meer energie. Wanneer ons deur ons neuse asemhaal, dan is dit baie meer kalmerend. So wanneer ons kinders in die klas het en ons wil hê hulle moet fokus en konsentreer, dan wil ons graag hê dat hulle deur hulle neuse moet asemhaal, beide in en uit. Wanneer hulle vol opgewondenheid is en hulle te veel energie, of wanneer hulle in die middag bietjie moeg is en hulle wil nie aan die gang kom nie, dan gebruik mens die leeu asem om daai energie, die ekstra energie weg te kry of om hulle energie te gee. Beide die asems werk baie baie goed as mens weet waarvoor mens dit wil gebruik. So, dink mooi daaroor om die kinders in hulle liggaampies te laat voel hoe dit voel om 'n leeu te wees, groot en sterk en 'n harde geluid wat by hulle mond uitkom, en dan ook hoe dit voel om 'n muis te wees. As deel van die les het ons ook gepraat oor as 'n muis sou skrik, dan hou 'n muis sy asem in. En baie keer wanneer 'n kind gestres voel of bang is of nie onseker is dalk, dan hou hulle asems in. Dis dan ook 'n geleentheid om hulle aan te moedig om soos 'n leeu te brul of om saggies deur hulle monde uit te blaas. Baie sterkte, die twee tegnieke werk goed saam.